Hierdie is Landbou Weekblad se weerwenoot video vir die Hoëveld. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Groeigraad dae sedert Januarie staan op 988. Dit is 28 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Teenoor verlede jaar het ons 20% minder reën gekry. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 5 grade. Die hoogste is 19,5 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 15 grade, wat redelik groot is. Skerp wisselings van die aard stres die gewas en kan groei en blomontwikkeling beïnvloed. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige winddae nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 3 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Donderdag laag bly. Dus is die kans vir swamdruk matig. Hoë risikoblokke is die eerstes om te wys as toestande verander. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.